Goeiedag, my naam is André, ek is die spanleier hier van Stellenbosch gemeente. En baie dankie dat jy die moeite gedoen het om so bietjie meer oor die gemeente te wil uitvind. Ek deel graag met jou so ietsie oor ons achtergrond en ons visie en hoe ons dinge doen in hierdie gemeente. Ons het natuurlijk soos meeste kerke hele story, ons hele levensverhaal wat ek nie hier gaan verduidelik nie. Ons is 'n onafhanklike gemeente met 'n assosiasie met 'n groot kerkgenootskap. Maar ons kan functioneer as 'n gemeente wat relatief vinnig kan beweeg en met relatief min bagasie. En dit, denk ek, maak het vir ons as leiers en ook vir die gemeente 'n baie lekker gemeenskap om van deel te wees. Want ons probeer regtig uitkom by dit wat ons geloof wesentlik is rondom geloof en rondom spiritualiteit. Ons visie is 'n lewe wat iets beteken. En ons denk hierdie visie nooi ons tot deelname, want ek kan nie namens jou 'n betekenisvolle lewe leef nie, en jy kan nie namens iemand anders te doen nie, so dit nooi ons om deel te neem. En ons glo dat ons hierdie betekenisvolle lewe realiseer wanneer ons op 4 maniere deelneem aan die lewe, aan spiritualiteit. En ons beskryf hierdie deelname met 4 woorde. Die woorde is Christus, vandag, saam, vir alles en vir almal. En ek wil so kortliks oor elkeen ietsie sê, Christus natuurlijk vir ons is die manier hoe God homself kom wys het, kom demonstreer het, God wat mens word, God wat loop en praat en handel en doen en praat en verkondig en stories vertel. En dis in Jesus dat ons prentjie van God vorm. En vir ons is dit belangrik om deurlopend, hierdie godsbegrip is nou die groot woord agter dit, hierdie godsbegrip te probeer belyn met Jesus' liefde. En ons besef, baie van ons beteken dit so bietjie, beteken dit om spiritualiteit en geloof so bietjie te herbedink, want ons allemaal sit maar met 'n raamwerk van God en geloof wat kom uit verskillende plekke in ons lewe en verskillende agtergronde, en ons is deurlopend besig om te probeer verstaan hoe Jesus Christus vir ons kan anker in 'n prentjie van God en ons nooi om op 'n liefdevolle manier deel te wees van hierdie wêreld. Die tweede woordjie is vandag, en ons wil juist daarmee sê, ons dink ons uitdaging is om Jesus se liefde te interpreteer vir die tyd waarin ons nou leef. En waartoe nooi dit ons as ons geloof vandag sou leef, en hoe kan ons vandag bewus raak van hoe God teenwoordig is in hierdie wêreld en waarmee God besig is in hierdie wêreld? Want dit belyn dan ook ons roeping. Die derde woord is saam. Ons wil as 'n gemeente alles doen wat hierdie mekaar woordjie in die Nuwe Testament veronderstel. Jesus veronderstel as ons hom volg, dat ons deel word van 'n liggaam en 'n deel word van 'n mekaar. Wees lief vir mekaar, versorg mekaar, vermaan mekaar selfs, verdra mekaar, ondersteun mekaar, bemoedig mekaar. En ons dink nie ons kan geloof en spiritualiteit alleen doen nie. En daarom hierdie woord. En dan vir alles en almal, omdat ons glo dat God se roeping, God se beweging, die mooie Engelse woord is mission. God se mission is nie na die kerk toe nie, maar na die wêreld toe. En ons word genooi om deel te neem aan God se beweging van liefde en van verandering en van herstel en herskepping in die wêreld rondom ons. En daarom wil ons jou help om nie te bestaan ter wille van jouself of ter wille van ons as gemeenskap nie, maar vir 'n groter roeping en 'n groter uitdaging. So wat ons as gemeente fisies doen, ek dink ons kan dit mooi beskryf deur te sê ons skep platforms. Ons skep platforms waar ons prentjie van God en van Jesus telkens kan probeer belyn met wat ons glo die boodskap van die Bybel is. Ons skep platforms waar ons kan reflekteer oor vandag, mekaar kan uitdaag oor ons konteks en wat dit van ons vra en wat dit impliseer. Ons skep platforms waar ons mekaar kan leer ken en mekaar kan in 'n verhouding met mekaar kan leef, sodat ons ook kan voel ons is nie alleen op reis nie. En ons skep platforms waar ons jou wil blootstelling gee aan alles en almal in die wêreld rondom ons, maar ook wil betrokke raak by daar waar jy reeds betrokke is in die wêreld en jou bemagtig om dit te belyn met jou liefde vir Christus. So ons sien onsself as fasiliteerders van geleenthede,
van netwerken, van die potentiaal wat in ons gemeente lê, ook die behoeftes wat in ons gemeente lê. En daarom maak dit jou een baie belangrike deelnemer van ons visie. Rondom ons praktische fysische dienste dinge, ons het sondagochtende 10:00 eredienst by Laerskool Stellenbosch en saans om 6:00 ook. Die ochtenddienste behels ook die kinderkerk, daar is kinderkerk vir al die kinders van voorschool tot en met graad 7. En saans het ons een tienerbediening om 6:00 en in die somer skuif het, in die winter skuif het waarschijnlijk bietjie vroeger, maar hou die tyd daarvoor op. En ons aandienst begin om 6:00 met een gemeenskapelike aanbidding. En enig iemand in die gemeente is welkom daar, dit is so 30-40 meter van aanbidding, en dit vloei dan in een ruimte in wat ons noem inspirare, en eindelijk is die aanbidding deel van hierdie tyd van inspiratie, waarin ons net wil stil worden en iets van Godse teenwoordigheid ervaar. En na die aanbidding deel ons op in verschillende verswinkels, wat telkens gefokus is op vandag, en op iets relevant, en ons verswinkels hardloop oor 2 of 3 weke, zodat het een bietjie van een reis is en zodat ons saam op reis kan wees rondom groei. En hierdie verswinkels word juist ook aangebied deur gemeentelede, so ons sal graag jou gawes ook daar wil gebruik. Hierdie verswinkels hardloop natuurlijk met specifieke tye en datums, en om meer daarvan te weet, kontak ons gerus. Ons kontak besonderhede is op die skerm hierna, so ook ons diensttye, en ook die uitnodiging dan om met ons kontak te maak. As jy meer van die gemeente wil weet, met ons in gesprek wil gaan, vrae het of ons wil ontmoet, sal een groot, groot vreugde wees om dit met jou te doen. Baie dankie vir jou tyd en ons hoop, ons sien jou ergens binnen die community van Stellenbosch gemeente, by ons dienste, by ons kursusse of as deel van ons gemeenskap. Dit is baie lekker om met jou te gesels.